Elkeen van ons moet besef dat ons eie woorde ons wêreld bou. Het jy al iets gesê en later gewens jy het liewer stil gebly? Spreuke 18:21 sê: "Dood en lewe is in die mag van die tong." Onthou, jou woorde dra krag. Wat jy aanhou sê, begin jy glo, en wat jy glo, begin jy leef. Maar hier is die goeie nuus. Jy hoef nie alleen te probeer om negatiewe woorde te verander nie. Psalm 64:6 sê: "God is my helper, die Here is hy wat my siel ondersteun." Wanneer jy kwaad of moeg voel, vra vir God om jou te help om stil te bly en met liefde te praat. Onthou, jou tong is soos die roer van 'n groot skip. Klein, maar dit bepaal die rigting van jou lewe. So kies van vandag af om lewe te praat, spreek geloof, nie vrees nie, en spreek liefde, nie haat nie. Laat jou woorde lig bring waar daar duisternis is. En onthou altyd, God is jou helper.